Goeiemôre en welkom by Inspireer. Sonder dat ons besef, volg ons mense. Ons is maklik om te sê ons doen nie, maar wanneer ons gaan kyk na ons lewe en hoe ons lewe doen, sien ons dat daar stukkies van mense in ons lewens afspeel. Sien ons dat ons begin doen wat ander mense doen, ons begin praat soos ander mense. Filippense 3 vers 17 sê: "Ja, broers en susters, volg my voorbeeld en hou julle oë op die mense wat volgens ons voorbeeld lewe." Dit is 'n belangrike vraag om te vra. Wat se mense omring jy jouself mee? Lei hulle jou na God toe of lei hulle jou weg van God af? Dit is 'n baie moeilike vraag om te vra en is 'n eerlike vraag wat jy moet vra. Want as jy met mense te doen het en jouself omring met mense wat heeldag en aldag fout soek met die lewe en fout soek in die Bybel en nooit na die Here toe gaan in moeilike situasies nie, lei hulle ons bietjie vir bietjie weg van die Here af. Maar sodra ons ons omring met mense wat ons nader aan die Here wil bring en ons 'n beter mens wil maak, begin ons stelselmatig 'n verhouding met die Here bou en begin ons groter leef vir die Here. So my vraag is, met wie omring jy jouself? Sonder dat jy besef, begin jy trends volg. Is jy 'n trendvolger of is jy iemand wat volgens die Bybelse trends gaan lewe? Dalk is dit tyd dat ons gaan delf in ons lewe en kyk wie is die mense met wie ons onsself omring.